Vrienden, ons glo dat het tyd geraak om ook een oggend bijeenkomst te begin bij Vredelust. Ons het reeds een suksesvolle bijeenkomst 5:00 in die middag, wat vooral op ons jongere mensen gemik is. En ook een bij familiekerk 9:30 daar in Botlarey. En ons ervaring is dat het baie veilig is, mensen voel baie veilig en dit het betekenis vir baie mense. So ons gaan by Vredelust begin elke sondagochtend om 10:00 met al die nodige protokolle, beperkt tot 50 mense. Indien ons sien die aanvraag is te groot, gaan ons een tweede diens vroeger in die ochtend begin. Jij moet registreer asseblief of laat weet vir ons dat jy kom, dat ons kan die getalle beheer op hierdie manier. Die inlichting sal op die webtuis te wees, daar is een nommer wat jy moet SMS of WhatsApp. Daar gaan filterkoffie beskikbaar wees teen R5. Al die protokolle rondom die koffie sal wees, het gaan slechts filterkoffie wees wat door een persoon beheer sal word. So, ons sien uit daarna om jou saam met ons te hee. Dit is net so dat inherent in gelovige wees is dat jy een geestelike familie het en dat jy saam met die familie wil wees. En dis ek om Jesus ook gesê, daar lê 'n besondere kracht waar 2 of 3 mense in sy naam by mekaar kom. Ons gaan voort om die online dienste te stroom, so jy kan, indien jy nie veilig voel nie of nie gebruik wil maak daarvan nie, kan jy weet, dit sal normaalweg aangaan. Weet julle, wanneer ek afsluit wil ek vir jou sê, ons stel op dat daar half een moegheid by mense kom oor die inperking en al die reels en die goed en of mense een laissez-faire houding begin inneem van ach, jy weet, ons gaan nou maar net aan en ons doen wat ons wil. Die ouwens sê dat Augustus maand die groot piek gaan wees. So ek wil vir jou aanmoedig om volhardend te wees, om veilig te leef, nie onnodige risiko's te neem nie. Kom ons vat mekaar se hande, kom ons tree in vir mekaar en kom ons weerstaan hierdie aanvalle wat nie net op ons as gelowiges is nie, nie net op ons land is nie, maar ook oor die hele wêreld is. Mag dit met jou goed gaan in hierdie tyd.